So mense, baie welkom vandag by die akademiese klas van Heilige Gees en ons gaan die woord akademies nader sodat ons kan leer. Ons moet toegerus word, want die koninkryk van die hemel het naby gekom en ons weet nie wat dit is nie. Ons weet nie wie se beheer van hierdie koninkryk nie. Ons ken nie ons posisie nie. En die woord is duidelik. Matteus 22 vers 29. Hy sê: "Julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie, en omdat julle die skrifte nie ken nie, ken julle ook nie die krag van Elohim nie. Maar wanneer julle hom ken en julle ken sy krag, luister, gaan jy vir daai berg sê, 'Hef jou op en werp jou in die see,' en hy sal dit doen." As jy dit sê en jy twyfel nie in jou hart nie en jy het geloof in hom wat hemel en aarde geskep het, sal daai situasie gaan. As daar siekte in jou liggaam is, dan verklaar jy: "Vader, ek verklaar vandag, my liggaam is die tempel van die Heilige Gees. Ek spreek lewe in my bloed, ek spreek lewe in my neurobane, ek spreek lewe in my hart, ek spreek lewe in my kliere, ek spreek lewe in my wit bloedselle, my rooi bloedselle, ek spreek lewe in my organe, in elke orgaan, in my bewegende gedeeltes, in my voete, dat my bloed sal deurloop tot in die eindpunte van my liggaam, dat my liggaam die lewende tabernakel sal wees om U te behaag, om U te eer en te respekteer as 'n welgevalle, heilige offer. Ek spreek lewe in my hande, ek spreek lewe in my neurobane. Ek kom teen enige gees van domheid en van deaf and dumb spirit. Ek kom teen dit. En dat my gedagtes verhelder sal word met verligte oë om te sien wat is die roeping en die erfdeel wat U vir ons weggebêre het. Halleluja. En Vader, ek dank U dat U vandag en ook in hierdie week dat hierdie koninkryksengele die opdrag sal gee om met ons te wees en saam met ons te gaan, en ons blok vandag die demoniese magte uit in die naam van Meester Yeshua. Ek verklaar my liggaam is die tabernakel van Heilige Gees. So gees van krankheid, jy het geen plek nie. Gees van siekte, in die naam van Yeshua, wyk. Ongesteldheid gaan. Kopsere, lae rugpyne, beenpyne, struktuurpyne, in die naam van Meester Yeshua, jy het nie plek in my tabernakel nie. Mense, dit is belangrik. Elke môre wanneer jy opstaan, spreek lewe in jou liggaam, spreek lewe, seën jouself. Sê: "Vader, ek seën my dat ek vandag 'n welgevalle, aanneemlike offer sal wees voor U aangesig. Dat U my sal weerhou van ligsinnige mense, dat my gedagtelyne gefokus sal wees aangaande U. Vader, dat my hart onverdeelbaar op U sal wees in hierdie dag, ook in hierdie week, en dat U naam verheerlik word, want die koninkryk het naby gekom en ek is in die akademiese klas om te leer wat ek moet wees."